waar my hulp vandaan kom. My hulp kom van die God wat hemel en aarde geskape het en wat trou bly tot in ewigheid. Broeders en susters, genade en vrede word u ryklik geskenk van God ons Vader deur Jesus Christus ons Here. En dit word vermenigvuldig deur die kragvolle werking van die Heilige Gees. Amen. God het ons met sy Seun gegroet. Laat ons met blydskap daarop antwoord met die sing van Gesang 207 vers 1 en 2. Gemeente, kom ons luister met verskuldigde eerbied na die wet van die Here volgens Exodus 20. Toe het God al hierdie gebooie aangekondig. Ek is die Here jou God wat jou uit Egypte uit die plek van slavernij bevry het. Jy mag naas my geen ander gode hê nie. Jy mag nie vir jou 'n beeld of enige afbeelding maak van wat in die hemel daarbo of op die aarde hieronder of in die water onder die aarde is nie. Jy mag hulle nie vereer of dien nie, want ek die Here jou God, is onverdeelde trou aan my. Ek erken, reken kinders die sondes van hulle vaders toe, selfs tot in die derde en vierde geslag van die wat my haat. Maar ek betoon my liefde tot aan die duisendste geslag van die wat my liefhet en my gebooie gehoorsaam. Jy mag die naam van die Here jou God nie misbruik nie, want die Here sal die een wat sy naam misbruik nie ongestraf laat bly nie. Sorg dat jy die Sabbatdag heilig hou. Ses dae moet jy werk en alles doen wat jy moet, maar die sewende dag is die Sabbatdag van die Here jou God. Dan mag jy geen werk doen nie, nie jy of jou seun of jou dogter of die man of vrou wat vir jou werk, of enige dier van jou of die vreemdeling by jou nie. Die Here het in ses dae die hemel en alles daarin gemaak, die aarde en alles daarop, die see en alles daarin. Op die sewende dag het hy gerus en daarom het die Here dit as gereelde rustdag geheilig. Eer jou vader en jou moeder, dan sal jy lank bly woon in die land wat die Here jou God vir jou gee.
Jy mag nie moord pleeg nie. Jy mag nie egbreek pleeg nie. Jy mag nie steel nie. Jy mag nie valse getuienis teen 'n ander gee nie. Jy mag nie iemand anders se huis begeer nie. Jy mag nie sy vrou begeer nie. Ook nie 'n slaaf of 'n slavin, 'n bees of 'n donkie of enigiets anders wat aan hom behoort nie. Ons staan met ons hele mens wees skuldig voor God. Kom ons bely ons skuld met die sing van Gesang 5:6-5. Kom ons bely ons geloof saam in die kerk van alle eeue. Ek glo in God die Vader, die Almagtige, die Skepper van die hemel en die aarde, en in Jesus Christus, sy enige gebore Seun, ons Here, wat ontvang is van die Heilige Gees, gebore is uit die Maagd Maria, wat gelei het onder Pontius Pilatus, gekruisig is, gesterf het en begrawe is en neergedaal het na die hel, wat op die derde dag weer opgestaan het uit die dode, wat opgevaar het na die hemel en sit aan die regterhand van God, die Almagtige Vader, vanwaar hy sal kom om te oordeel, die wat nog lewe en die wat reeds gesterf het. Ek glo in die Heilige Gees. Ek glo aan 'n heilige, algemene, Christelike kerk, die gemeenskap van die heiliges, die vergewing van sondes, die opstanding van die vlees en 'n ewige lewe. Amen. Kom ons song nou Gesang 192, daarvan vers 1 en 2. Gemeente van ons Here Jesus Christus,
Ons skriflesing kom vanochtend uit die Nieuwe Testament en ons lees uit die Evangelie volgens Matteus. Matteus hoofstuk 21 vanaf vers 23 tot 32. Jezus het naar die tempel toe gegaan en terwijl hij bezig was om die mensen te leer, kom die priesterhoofde en die familiehoofde van die volk naar hom toe en vraag: met wat er gezag doen u hier die dingen? En wie het u hier die gezag gegee? Toe antwoord Jezus hulle: ek gaan julle een ding vragen. En als julle mij daarop antwoord, zal ik voor julle sê met wat er gezag ik hier die dingen doen. Die doop van Johannes, waar het dit vandaan gekom? Van God of van die mensen af? Hulle redeneer toe onder mekaar: as ons sê van God af, sal hy vir ons sê, waarom het julle hom dan nie geglo nie? Maar as ons sê van mense af, kom ons by die mense in die moeilikheid, want almal beskou Johannes as 'n profeet. Toe antwoord hulle vir Jesus: ons weet nie. En hy sê vir hulle: dan sê ek ook nie vir julle met wat er gesag ek hier die dinge doen nie. Wat sê julle hiervan? Daar was een man met twee seuns. Hy het vir die een gaan sê: seun, gaan werk vandag in die wingerd. Ek wil nie, antwoord hy. Maar later het hy spyt gekry en toch gegaan. Die man het toe na die ander seun toe gegaan en vir hom dieselfde gesê. Hy het geantwoord: goed pa, maar hy het nie gegaan nie. Wie van die twee het gedoen wat hulle pa wou hê? Hulle sê die eerste. Toe sê Jesus vir hulle: dit verseker ek julle, tollenaars en prostituten gaan eerder as julle in die koninkryk van God in. Johannes het gekom om julle die regte pad te wys en julle het hom nie geglo nie. Maar tollenaars en prostituten, die het hom geglo. Maar selfs toe julle dit sien, het julle nie agterna berou gekry en hom geglo nie. Tot sover ons skriflesing. En gelukkig is elke mens wat die woord van die Here hoor en dit ook in sy of haar hart bewaar. Broeders en susters, kom dat ons saam bid. Ons Vader in die hemel, ons wag op U.
ons tyd en oomblikke is in U hand. Ons kyk om ons heen en wat ons sien is maar om soos in 'n dowwe spieël te kyk. U kyk en sien waar mense oë nie kan nie. U sien selfs tot in ons hart en siel. Alles van ons lê voor U oop en bloot. Wie ons is, waar ons vandaan kom en waarheen ons op pad is. U weet dit alles. En daarom dank ons U vanoggend, dat U juis daarom die evangelie van Jesus Christus in ons elkeen se lewens met U eie hand kom inskryf het. Ons dankie dat U ons, al kan ons nie altyd goed sien nie, dat U ons nogtans deur die kruis en die oop graf van U seun tot dig by U getrek het. Here ons God, neem dan vandag ons verstand, hart en hande in U diens. Vul ons toch met dieselfde gesindheid wat daar in ons Here was toe Hy vir ons na die kruis geloop het. Leer ons liefde vir U en vir mekaar, en dat ons ook vir mekaar hier in die kerk en by ons huise, dat ons vir mekaar soos 'n lig op ons lewenspaaie mag wees. En gee dat ons elkeen ons eie sonde sal raak sien, en dat ons elkeen ons knieg in verootmoediging voor U sal buig, want alleen so smaak ons U vergifnis en kom daar vrede in ons hart. Vader, hoor toch ons gebed, want ons kom na U in die naam van Jesus Christus, ons Here en ons Verlosser. Amen. Gemeente, ons sing vervolgens gesang 511, al twee die strofes. Ja, ek was dwaas, verlei deur ydelheid. Vergeef tog, Heer, vergeet tog daardie tyd.
Jesus Christus is in gesprek met die familiehoofde en die priesterhoofde. En hy is juist met hulle in gesprek, omdat hulle hom nie as die Seun van God, die Christus, die Messias, aanvaar nie. Nou kom hulle by Jesus en hulle sê hulle wil net om graag 'n vraag vra. Wie gee hom die gesag, die reg om in die tempel in te vaar en die geldwisselaars en die duiweverkopers daar uit te gooi, want dit is wat voorafgaande aan ons skriflesing gebeur het. Nou sê Jesus vir hulle, antwoord my eers 'n vraag, dan sal ek julle antwoord. Hy sê Johannes die Doper, met watter gesag, gesag wat hy van wie kry, het hy mense met 'n bekeringsdoop gedoop? Nou redeneer hulle by hulle self, as hulle sê van God, dan gaan Jesus vir hulle vra, nou maar waarom het julle dit nie aanvaar nie? As hulle sê van die mense, gaan hulle by die mense in die moeilikheid wees, want die mense beskou Johannes as 'n profeet van God. Nou speel hulle veilig. Ons weet nie. Hulle antwoord is nie Jesus se vraag nie. En Jesus Christus kon net hier die gesprek met hulle beëindig het, omgedraai het en geloop het. Maar hy het nie. En dit moet alreeds ons aandag trek. Hoekom het die Here nie net toe omgedraai en geloop nie? Nou vertel hy hulle gelykenis. Die een seun het vir sy pa nee gesê en toe tog in die wingerd gaan werk. Die ander een het ja gesê, maar dit nie gaan doen nie. Nou vra Jesus vir hulle, watter seun het toe uiteindelik gedoen wat die pa gevra het? Hulle antwoord toe, die seun wat gaan doen het. En onmiddellik verloop hierdie gelykenis vir die priesterhoofde en die familiehoofde onaangenaam af. Want hy sê vir hulle, julle is die seun wat ja gesê het, maar nie gaan doen het nie. Julle is die godsdienstige leiers van die volk. Julle staan met die Ou Testament in die hand, die Bybel van die dag. En so het julle eintlik vir God ja geantwoord. Maar toe die koninkryk, die Messias van die Ou Testament, soos Johannes die Doper julle gesê het, hy is nou hier. Toe julle dit hoor, draai julle sy rug op hom, sê julle nee, doen julle nee. Op die punt sou 'n mens kon sê, nou het die gelykenis gesê wat hy wou sê. Maar uiteindelik het hierdie gelykenis tot vandag toe by my en u gekom. En praat hierdie gelykenis ook met my en u.
En daarom moet ons die hoek op hierdie gelijkenis net effens verskuif, om te hoor hoe hierdie woorde tot ons kom. 'N pa het in 'n huisgesin, in 'n familie, die absolute gesag gehad. Die pa was die man wat besluite geneem het oor die wel en wee van die gesin en die familie van almal wat op sy erf gewoon het. Hy het absolute gesag gehad. En daarom, wanneer selfs kinders aan hom ongehoorsaam was, dan kon sy gesag so ver strek dat so 'n kind met die dood gestraf kon word. So groot was sy gesag en aansien, dat as daar 'n kind in 'n gesin gebore is, dan kon hierdie pa besluit dat hierdie kind nie welkom is in die gesin nie. En dan moes van die kind ontslaa geraak word. Dit was die aansien en die gesag van 'n pa in sy gesin. Nou sê Jesus Christus, kom 'n pa en hy sê vir sy seun, gaan werk in die wingerd. En sy seun beledig hom deur vir hom te sê, ek wil nie. Wat kon die pa net daar gedoen het? Hy kon hom weggejaag het, want hy het hom beledig as pa. Hy het sy gesag as pa van die familie aangetas. Die pa kon hom net daar weggejaag het, soos wat hy 'n slaaf sou kon wegjaag. Dan sê hy vir die ander seun, gaan werk in die wingerd, en die seun sê ja, maar hy doen dit nie. En net so kon die pa kom en vir die seun sê, jy het my opdrag veronagsaam, jy het my gesag aangetas, jy het my beledig. En net so kon die pa die tweede seun ook net wegjaag. Nie een van die twee seuns word weggejaag nie. Die een het wel nie gaan doen nie, maar het sy pa beledig. Sy pa se eer aangetas. Die ander een het ja gesê, en eintlik ook maar sy pa se eer aangetas deur toe nie te gaan doen nie. En dan sinspeel die gelykenis binne die hele evangelie, omdat dit terugverwys na Johannes die Doper wat praat oor die koninkryk, verwys hierdie gaan werk in die wingerd na geloof, om Jesus as die Christus te aanvaar. En nou begin die gelykenis met ons te praat. En wil die gelykenis hê dat ek en u na onsself moet kyk. En dat ons moet raak sien dat ons elkeen is eintlik maar 'n dubbelganger van beide seuns. As ons na onsself kyk, dan sien ons in onsself al twee seuns. Ja, ons sê nee, dan het ons spyt, dan gaan doen ons, of ons sê ja, en dan gaan doen ons nie.
Soms staan ons met verstand, hart en hande in die geloof. En soms nie. En so bly ons God te leer stel soos sy twee seuns. Maar dan is daar iets anders in die gelykenis wat ons aandag trek. Wanneer Jesus hierdie gelykenis vertel, dan lê hy klem op vandag. Die pa sê, gaan werk vandag in die wingerd, vir al twee seuns. En nou praat Jesus Christus met die skrif, met die priesterhoofde en die familiehoofde. En eintlik kom hier die gelykenis teenoor hulle as 'n oproep. Ja, die prostituie en die tollenaars en die sondaars het eers nee gesê. Maar uiteindelik het hulle geluister wat Johannes sê en hulle het geglo. Nou kom die oproep aan die priesterhoofde, gaan werk vandag in die wingerd, want Jesus sê vir hulle, die sondaars en die prostituie sal eerder in die koninkryk ingaan as julle. Hy hou vir hulle die deur oop. Gaan werk vandag in die wingerd. En hier begin die evangelie van die gelykenis deurbreek. God wat die deur oophou. As hy vandag vir my en u sê, gaan werk vandag in die wingerd. Aanvaar vandag in hart en siel, in geloof, Jesus Christus as die Messias. En dit wys hoe broos ons plek voor God is. Ek en u staan elke dag, van voor af, van niets af aan, staan ons voor God. En elke dag is God van voor af bereid om te sê, gaan werk vandag in die wingerd, aanvaar vandag in verstand en hart en hande, my seun as jou verlosser. En dan kom 'n derde aspek van die gelykenis ter sprake. As ons in gedagte hou dat hierdie gelykenis in die evangelie staan. Ons ontmoet eintlik in hierdie gelykenis 'n derde seun. Waarom het die pa sy twee seuns nie weggejaag nie? Omdat die pa in die gelykenis sin speel op God die Vader. En dit sin speel op God se onbegryplike liefde, soos hierdie pa se onbegryplike liefde vir hierdie twee seuns van hom. En God stuur sy seun om ter wille van hierdie twee seuns wat in my en u leef, elke dag leef, om vir ons in te tree, om vir ons te sterf en op te staan. En daarom die evangeliese uitnodiging van dag tot dag. Neem vandag my seun in die geloof aan. Hy is jou verlosser.
broeder en sister, om vandag met jou verstand en jou hart en jou hande Jesus Christus te bely, is geloof. En hierdie geloof gee ons vandag al 'n voorsmaak van God se koninkryk. Mag elkeen wat 'n oor het, tog goed hoor. Amen. Ons slotgesang is gesang 514, al twee die verse. Christus is my leidsman, hy laat my leef. Hy is oorwinnaar, hy is die Here. Uit sy genade, liefde en trou, weet ons hoe God die Vader sy kinders behou. Ontvang die seën van die Here en gaan in vrede. Die liefde van God ons Vader, die genade in Jesus Christus ons Here en die troostvolle gemeenskap van die Heilige Gees bly met u elkeen. Amen.